Ons is vandag hier by die Akkerboom Padstal saam met Trudy. Sy gaan vir ons bietjie meer vertel van die padstal wat julle hier sien. Dit is ongelooflik mooi hierso. Hoe gaan dit met tannie vandag? Baie goed, dankie. Dit is baie lekker om hier te wees. Dit voel amper asof jy in 'n oase is soos ons hier sit. Kan tannie vir ons bietjie meer vertel van die padstal? Hoe het hy begin? Wanneer het hy begin? Die padstal is eintlik al 'n redelike paar jaar, 20 jaar al. En dis in 2005, Augustus 2005 het ek dit oopgemaak en die aanvanklike huisie was al die jare maar op die plaas en dit is nie bewoon nie. En ons het dit toe dit het eintlik half toegegroei deur maar bosse en sulke tipe goed en toe het ek besluit maar ek moet iets doen met die huisie. En ons kinders was in Paarl Gimnasium in die skool. En ek het net toe gedink, ek sal moet help met die boerdery om hierdie kinders daar so ver te, jy weet, te akkommodeer. En dit is hoe die padstal eintlik ontstaan het. En in die begin was dit moeilike jare, weet jy, regtig, ek wil vir jou sê, hier party weke het hier 2, 3 kliënte opgedaag. En maar so met tyd gaan alle besighede mos maar beter en groei dit en ja, en nou is dit al 20 jaar, so dis hoe ek in dit beland het, ja. So as iemand 20 jaar terug vir tannie gesê het, tannie sou so groot gewees het in die toerismebedryf, want ons het nou al met 'n paar mense gesels terwyl ons hier is en almal wat hoor ons volg die kokerboomroete sê vir ons moet hier kom stop. Dink tannie, dit was nog altyd 'n droom of 'n passie of het dit maar, was it a product of circumstances gewees? Nee, wat, ag, ek dink dit is maar altyd nog 'n passie gewees vir mense en ons omgewing. Want dit is nogal vir my belangrik om ons omgewing ook te bemark in jou situasie waar jy is. En ons het cottages mos ook op die plaas en daar kry jy weer ander gaste. Ander wat ook, en die twee vul mekaar aan, die cottages en die padstal. So baie keer kom hulle gastehuise toe en vir 'n naweek of 'n week of wat ook al en dan besoek hulle die padstal. En as hulle by die padstal kom, dan hoor hulle weer van die cottages. So dit is maar die twee loop saam, maar dit is mense. Dit is verskillende mense en 'n mens leer later, raak jou gaste jou vriende. En elke, wat vir my altyd so wonderlik is, met elke mens waarmee jy praat, is daar 'n storie. Elke een het 'n storie. Maak nie saak of dit 'n goeie storie of 'n slegte of 'n hartseer storie nie, maar daar's altyd iets van hierdie persoon wat jy onthou. So ja, ek dink dit is maar 'n liefde vir mense en ons omgewing. Okay. En as tannie nou gesels met iemand wat graag in die toerismebedryf wil betrokke raak, wat sou tannie sê is 'n les wat tannie geleer het uit die toerismebedryf uit, wat elke jong up-and-comer moet weet? Ja, moet nooit te vinnig ophou nie. Want 'n mens is te geneig om na 'n jaar te sien, nee, finansiëel is dit nie die moeite werd nie, maar byt net vas. Want ek moet vir jou sê, soos ek nou net ook vir jou gesê het, in die begin het hier 2, 3 mense gekom en my man het later vir my gesê, nee, genade, dit vat ontsettend baie tyd van jou en finansiëel is dit glad nie lonend nie. En iemand het eendag vir my gesê, as jy jou besigheid begin, dan moet jy 365 dae hê en dan kan jy eers besluit of dink daaraan om dit enigszins te los of. Maar ek moet vir jou sê, vir my was dit 3 jaar. Presies 3 jaar nadat ons die besigheid begin, toe kan jy sien, okay, wel, nou begin dit bietjie optel en die, want dit ons grootste bemarking ook rondom so 'n ding is mos nou maar jy sê vir die volgende persoon. En ek het altyd gestreef dat nou alles moet altyd lekker vars wees en skoon en netjies en die tuine moet ook netjies en mooi wees, want dit trek mense. En ek self hou baie van buite wees en om rustig te wees. So baie keer as die mense kom en sê, "Ag, jene, maar dit is so rustig hier." Dan is dit vir my lekker. Dan weet ek dit is in my hart, dis reg. Ek wil hê dit moet so wees. Ja, en ek moet sê, mens voel nogal 'n rustigheid wat oor jou Ja, kom. en ek weet nie of as jy- jong mense altyd die wil ek amper sê, die geduld het om 'n bietjie langer te wag hè. Want onthou, niks kom net sommer van self nie. So dit is harde werk. En 'n mens moet maar vasbyt met dit, ja. En dan as ons nou 'n bietjie meer kyk na die Akkerboom en die padstal self, wat sou tannie sê is julle grootste trekpleister? Wat sou tannie sê is die grootste ding wat mense lok hiernatoe? Kyk, ek dink wat ons produk se kwaliteit, wat ons verkoop. Ons produkte is, ek koop liewer 'n diereproduk aan en my man produseer byvoorbeeld self ons rosyntjies. So al ons produkte is regtig kwaliteit produkte. En ek dink dit is nogal vir my ook belangrik, want ek sê altyd vir my personeel ook, ek wil self dit eet en ek self wil die produk hê, want dan is die kwaliteit reg, voel vir my. Om 'n ding in my padstal te sit wat dalk nou nie op standaard is nie. Dit is heeltemal teen my beginsels. So ja, so ek dink ook ons melktert wat ons self mos nou maak met skilverkors het ook al baie baie toeriste gelok. En ons roosterkoeke en ons het 'n skaapvleispastei wat ook homemade is. So ja, so daai tipe goedjies is maar wat 'n mens by 'n padstal wil hê. Jy wil nie 'n Wimpy ontbyt hê byvoorbeeld nie. Jy wil 'n plaasontbyt hê. So ja. En as tannie dan nou self na die spyskaart kyk en tannie het hier ingekom as 'n kliënt, wat sal tannie se gunsteling ding op die spyskaart wees om te bestel? Weet jy, ek dink definitief ons melktert. Ja. Is tannie 'n soettand of 'n souttand? Nee, ek is meer 'n souttand, want die melktert is tradisioneel, soos die ou melktert resep en dit is altyd vir my lekker. So ek sal nie sommer op 'n ander plek dit eet nie. Ja. Ek is seker ons gaan hierna ook saamstem. Ek Nee, dink nie ons ek glo weer op julle 'n gaan ander plek definitief, melktert julle eet sal nie. definitief moet melktert eet om dit te En bevestig. ons Namibiërs is 'n klomp soettande daai kant. So O, ek is is seker as dit? hulle nou eers hoor hier is tuisgemaakte melktert, dan sal hulle die plek Maar tannie Trudy, dit was so lekker om met tannie te gesels Baie en dankie. bietjie meer te leer van die padstal. Ja. En dan, kykers, bly ingeskakel, want net hierna is ons terug met meer.